Innerlijke genezing. Hoe kan dit verkry word? Wat kan je doen om innerlijke genezing te verkry? Help en doen goed aan ander. Terwijl je niet iemand zijn gebed kan beantwoord nie, kan jy die antwoord op hul gebed wees. Daar is baie dinge wat jy kan doen, insluitend om geld aan die kinderwelsynsvereniging vir die weeskinders te skenk, kos aan die armes te gee en die siekes te verzorg. Mattheus 25 verse 35 en 36. Diegene wat bedien wordt met een maaltijd wat met een bitter hart voorbereid wordt, kan dit niet rechtig geniet als hulle bewus is van hierdie bitterheid nie. Deur sulke dinge aangenaam, met een gewillige hart, en verander te doen, is ook hoe jou goedheid gezien wordt. Goedheid gaan dus niet net oor die wat nie, maar ook oor die hoe. Omdat jy dan een groot seën is vir diegene aan wie jy goed doen, zal dit bevrediging, vreugde en vervulling aan jou kant tot gevolg hee. Dit zal ook helpen om jou laste baie lichter en makkelijker te laat voel om te hanteer. Terwijl ander as instrumenten van Satan in een persoonse leven gebruik is, kan jij als een instrument in Godse hand voor zijn leven gebruik word. Ander het die slechte dingen aan hom gedoen, wat die duivel in hulle harte geplaas het om te doen. Johannes 13 vers 2. Je moet echter die goede dingen doen wat God jou lei om te doen. Als dit grootliks die vaardigheid is van een bekwame gebruiker van een instrument wat dit moontlik maak om goeie en groot dingen voort te brengen, moet jij met vrijmoedigheid sê, ek is een instrument in die hand van die Almachtige God. Omdat hij mij gebruikt, zal wat deur mij gedoen wordt, goed en groot wees. Wanneer mensen je dan bedank voor wat jij voor hulle gedoen het of aan hulle gegee het, zal jij dan ook voor God erken, niet aan mij nie, maar aan U, wees die dank en lof, o Heere. Maak je specifieke bijdrage, zelfs al is jou bijdrage klein, maak dit een groot verskil. Al is jou ondersteuning of hulp dalk die minste of kleinste in jou specifieke groep, moet jy dit steeds bring. Hoe mense dit waarneem of interpreteer, hoef jou in elk geval niet te keer nie. Sodoende sal jy vind dat jy ook een aandeel het in die goeie dinge waarvoor al die bijdraes gebruik word, en dat jy steeds een volwaardige lid van jou groep, organisatie, bediening of projectspan is. Jy hoef dus nie minderwaardig te voel nie. Dit blijkt dat die weduwee dit baie goed verstaan het, anders zou sy nie die moeite gedoen het om haar laaste 2 goedkoop geldstukkies in die skatkis bij die tempel te gooi nie. Markus 12 verse 42 tot 44. As daar meer weduwees was, en selfs ander wat ook 2 geldstukkies in die skatkis gegooi het, zou diegene wat in bijwoning was, nie haar geskenk as klein en gering beskou het nie. Mense interpretatie en perceptie van haar gawes sou dan baie anders gewees het, aangezien dit dikwels bepaal word deur 'n mens se gawe of optrede, in verhouding tot die van 'n ander, of in verhouding tot 'n mens se vermoë. Gelukkig het God haar gawe nie as weglaatbaar beskou nie. Wat die gemeentelede gemis het toe hulle na haar gawe gekyk het, was die feit dat sy 'n weduwee was, toch het sy nie niks in die skatkis gegooi nie.
Een klein impak is inderdaad baie beter as geen effect nie. Die bietjie wat jy gee, is dalk selfs die meeste, bloot omdat ander minder as jy gegee het. Verstaan hoe God jou sien. Mense wat gedierig jou woonbuurt, jou mense of een ander groep waarvan jy deel is, verontagsaam, is beslis iets wat seer en langdurige emosionele pijn kan veroorsaak. Toe Philippus vir Nathanael sê dat hulle die Messias afkomstig van Nazareth gevind het, was hy skepties, as gevolg van die algemene lae achting wat ander vir mense van daardie dorp gehad het. Toe hy die vraag vra, kan daar uit Nazareth iets goeds wees? Johannes 1 verse 45 en 46 het Nathanael eindelijk vir Philippus gevra, kan iets goeds uit so'n slegte plek kom? Hierdie valse, bevooroordeelde beskouwing, wat ander mense ook gehad het echter nie die feit verander dat Jezus die Messias inderdaad uit daardie deel van Israël gekom het nie. Net soos Nathanael, verstaan baie mense nie dat een goeie ding uit enige plek kan ontstaan, as gevolg van die goeie werk wat God in een persoon se lewe doen. Die godheid van Jezus was in menselijke vlees versluier. Jou uitstekende eigenskappen kan ook bedek wees, en daarom neem ander nie daarvan kennis nie. God sien wat ander nie sien nie, want hij kyk vanuit verschillende hoeken na een mens. Terwijl ander van die kant of van een afstand na jou kyk, kan hij jou ook van bo, van nabij en mees belangrijk, van binnen sien. Net omdat jy ook met een zekere ding vergelijk is, met een zekere persoon vergelijk is, of op een zekere manier beskryf is, beteken dit niet dat jy werkelijk so is nie. Baie wat bijvoorbeeld beskryf is als mensen met geen ambitie of gebrek aan visie nie, was bloot manne van geduld of loyale mensen. Vraag God om jou eie negatieve siening van jouself of jou groep te verander, zowel als die van ander mensen. Hulle mondelinge uitdrukking zal dan anders en minder kwetsend wees. In plaas daarvan om die moontlikheid van goedheid te bevraagteken, mag hulle later grootheid verwag. Hulle vraag sou dan wees, watter goeie dinge sal hierdie jaar van Louis kom? Waarom is soveel wonderlijke projekte deur die Hernandez gesin begin? Hoe het die pleegkinders ondersteuningsgroep daarin geslaag om sulke goeie resultate te lewer? Watter groot initiatiewe het van die klein christelike oorwinningskerk gekom? Waar volgende zal die haweloose skuiling sending, sulke goeie kos vir die armes verskaf? Wanneer zal die Bronx weer so'n wonderlijke enkelouwer ondersteuningsveld hou? Wanneer je werkelijk verstaan hoe God naar jou kijkt, zal jij ook anders naar ander kyk. In plaas daarvan om te spog dat je zekere bekende mensen ontmoet het, zal je dan eerder sê dat hulle jou ontmoet het. Al het hulle dit dalk nie besef nie, was die voorrecht eindelijk hulle sin, nie joune nie. Hulle is des te rijker omdat hulle met jou in aanraking gekom het. Als jij een Christen is dit niet verkeerd om te zeggen dat ware grootheid binnen in jou lê nie. 1 Johannes 4 vers 4 leer dat hij wat in julle is, groter is als hij wat in die wereld is. Mensen word dikwels onderskat weens hul laer posisie of die type werk wat hulle by 'n sekere werkplek doen, soos opsigters.
Wat ander echter dikwels vergeet, is dat hierdie einste mensen op wie hulle neersien, dikwels ook ander voortreffelijke vaardighede, kennis en ervaring het waarvan baie onbewus is, en dat zulke mensen bloot in daardie posisie is, weens die gebrek aan beskikbare werksgeleenthede wat by hul kwalifikasies pas. Sommige is slechts in de oorgangsfase, voordat hulle al werkelijke beroep of lot betree. Dit is dus net een kwestie van tijd. Hulle het baie vaardighede en kennis wat buiten hul huidige werkplek of opvoedkundige omgeving opgedoen is. Dit kan een vermoë wees om rekenaarsagte ware te ontwikkel, machine te herstel, muziekinstrumenten te speel, chirurgische vaardighede, of bloot uitstekende verslagskryfvermoë.